Goeiemôre broeders en susters en kinders. Ons het net die volgende afkondigings en dit is dat die kollekte tydens die diens is vir barmhartigheid en by die deure is dit vir die instandhouding van die erediens. En dan wil ons dit graag bekend maak en ons sal ook vir u vra om dit vir 'n kort wyle op te staan uit meelewing van Michael en Megan van Rensburg se pa wat oorlede is. Kom ons staan net so vir 'n oomblik asseblief. Baie dankie. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in ewigheid. Amen. Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die genade, die barmhartigheid en die vrede van God, ons Vader, van ons Here Jesus Christus en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees met ons elkeen wees. Amen. Ons loflied, broeders en susters, is Psalm 107, dan bly ons ook sommer staan vir die geloofsbelijdenis. Ons elkeen spreek nou in die hart soos volg saam. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is en neergedaal het na die hel. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ek hou aan die voor die 10 gebooie soos ons dit elke Sondag doen uit Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie.
Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here, jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie ondergehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie valse getuies teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. As versoening, broeders en susters, sing ons Psalm 38 vers 1 en dan gaan ons ook bly sit vir die gebed daarna. Getroue God en Hemelse Vader, saam met die psalmdigter wil ons vanoggend weer uitroep, die mossie vind 'n huis, o Heer, die swaalkies lê in nessies neer, en ons vind weer rus by u altare, waar u vir ons 'n woning maak, Here, en u wat ons koning is, ons bewaak. Ja, gedigte Here, u is die Heer van die leerskare, welsalig wie in u paleis, u altyd deur hier mag loof en prys. Hemelse Vader, wat verstaan ons daarvan, dat ons as u gemeente werklik waar in gebed by u mag wees. Ja, omdat u hier teenwoordig is. En omdat ons almal hier dit van harte glo. Omdat ons dit elke dag belewe, Vader, omdat feesgenot ook op hierdie rustige dag ons deel is. En so het ons dit ook die afgelope jaar elke keer weer hier in u huis belewe. Vader, omdat ons in u bly is, omdat u lig in die wêreld aangebreek het, met die koms van Jesus Christus. En dat daardie lig steeds elke dag helder brand in die harte van verbondskinders. Ja, nie net hier in Nelspruit nie, maar oor die hele wêreld. Omdat u die hele skepping en daarom ook die hele wêreld in u hande elke dag vashou. Maar ook in die nuwe jaar wat binnekort aanbreek,
Vader, in stilte kom ons hier saam, om te kan hoor as U met ons praat, soos ons nou hier saam is. Ons bid dat U ook met die spreker die woord mag bring, volgens die mening van U Gees, Vader. Ons gebed is dat U hierdie erediens in U hand styf sal vashou. Ja, ook ons erediens sondes sal vergewe. En ook al ons skuld daarmee saam. Gee aan ons deur die Gees 'n konsentrasie vermoë, Here, maar ook die weelde van die klanke van U evangelie, sodat ons dit in ons ore en in ons harte kan vashou. In Christus naam, hoor ons kinderlike gebed onder die leiding van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan eers saam sing, broeders en susters, Psalm 40 vers 1. Ons doen dit sittende, 40 vers 4. Ons skriflesing, Filippense 3, en ons lees vanaf vers 1 tot vers 14. Let daarop dat ons teksverse is verse 13 en 14. Die tema vanoggend, broeders en susters, is die perspektief op 2026. En dan wil ons dit ook net noem dat die preek wat ons aan die voorhou vanmôre uit die pen kom van Dominee Dirk Coetzee, en daarvoor sê ons vir hom baie dankie. Filippense 3, die opskrif hier is die ware geregtigheid. Verder, my broers, wees bly in die Here. Om dieselfde dinge aan julle te skrywe is vir my nie moeite nie. En vir julle gee die sekerheid. Pas op vir daardie dwaalleraars. Pas op vir daardie mense wat kwaad stig. Pas op vir daardie betekenlose besnydenis. Ons het die ware besnydenis. Ons wat God deur sy Gees dien, ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie. Tog sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou. As iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou, ek nog meer. Ek is op die 8ste dag besny, van geboorte 'n Israeliet, uit die stam van Benjamin, 'n egte Hebreër. In wetsopvatting was ek 'n Fariseer, in my ywer 'n vervolger van die kerk, in onderhouding van die wet van Moses, om vryspraak te verkry, onberispelik. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer. Ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus, my Here, te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek as Christus as enigste bate kan verkry
en een met hom kan wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou het nie, maar omdat ek in Christus glo. En dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood. In die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek maak my los van wat agter is, en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Tot sover die woord van die Here. Ons teksverse weer, hierdie twee laaste verse, verse 13 tot 14, en ek lees dit graag weer. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek maak my los van wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. 'n Perspektief op 2026. Nuwe jaar lê vir ons voor, broeders en susters. Dis die laaste Sondag van hierdie jaar, en dit is so, aan die einde van die een jaar en aan die begin van 'n nuwe jaar, dat elkeen van ons wat hier sit met verskillende persepsies kyk na dit wat vir ons voorlê in die nuwe jaar. Ons lees byvoorbeeld op die sosiale media hoe mense sê dat 'n nuwe jaar is eintlik maar net 365 nuwe geleenthede. Die punt is dat daar baie mense is wat so 'n positiewe uitkyk het op die nuwe jaar. Dis 'n nuwe jaar met wonderlike nuwe geleenthede. En dit is nogal iets om oor opgewonde te raak, is dit nie? Baie van ons maak nuwejaarsvoornemens. Dominee Dirk sê hy onthou toe hy as 'n kind was, het sy pa hulle so kort voor 12:00 in die aand, op die laaste paar ure van die jaar, by mekaar getrek en vir hulle gevra, vir elkeen gevra, wat die nuwe jaar vir hom of haar wil wees. Wat wil hulle bereik in die nuwe jaar? En hy sê, hy dink sy pa se doel was, sodat hulle elkeen kan dink wat hulle moet maak met die nuwe geleenthede wat voor lê. Maar broeder en suster, as ek en jy terugkyk in die jaar wat verby is, amper verby is, het my nuwejaarsvoornemens wat ek gehad het in die begin van 2025, het ons dit bereik. Baie het onvervuld gebly. En dit is waarom die bekende Confucius sê, as niks verander nie, dan bly dit dieselfde. En dit veroorsaak soms dat ek en jy in pessimisme verval. Want wat help dit nou eintlik om nuwejaarsvoornemens te maak? Wat help hierdie nuwe geleenthede vir my? Die jaar gaan tog maar net weer afsluit met dieselfde ou rits onbenullige en onbenuttige geleenthede wat agter my lê. Dieselfde ou dinge gaan maar weer gebeur. En dinge gaan tog maar net weer of so of selfs slegter wees. As 'n mens dink aan Paulus se woorde, dan is dit nogal baie waar. Hoor wat sê hy? Die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek wel. Wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Wie sal my uit hierdie stikkende siklus kan haal? Ja, broeder en suster, ons hoor dit jaar in en jaar uit.
Christus het ons skoon gewas. Hy het ons nuut gemaak. Ons is nuwe mense met nuwe harte, met nuwe lewens. Maar wat maak ek en jy daarmee? Wat is daar niks verander in my lewe nie, broeder en suster, dan bly dit dieselfde. Jaar in en jaar uit. As niks in my lewe verander na wat ons elke jaar in hierdie kerk hoor nie, dan bly alles dieselfde. En dit is waarom Paulus hierdie brief skryf aan die Filippense. Waarom hierdie spesifieke gedeelte neergepen is. Om vir my en vir jou as gelowiges te herinner dat ek en jy nuwe mense is. En dat hierdie nuwe mens wat vanmôre hier sit in hierdie kerk 'n bepaalde uitkyk op hierdie lewe moet hê. Dat hierdie eenvoudige kernwaarheid van die evangelie my en jou ons hele persepsie moet verander. En dit is dat Christus ons reeds syne gemaak het. Vir hoeveel jare ken ons nie die pragtige woorde nie. Jesus het my geroep omdat hy my eerste geroep het. Nie ek nie, hy het. En dit is Paulus se antwoord op sy eie pessimistiese vraag: wie sal my van hierdie doodsbestaan red? Want aan God die dank. Hy doen dit deur Christus Jesus ons Here. Hy het my gegryp. Hy het jou gegryp, broeder en suster en kind. En wanneer Paulus hierdie gedeelte skryf hy eerstens aan 'n gemeente wat deur dwaalleer getuister word. Die hart van hierdie dwaalleer was dat dit nie genoeg is om Christus, dat hy gesterf het vir my sondes nie, maar dat daar allerhande uiterlike handelinge, gebruike en tradisies ontstaan het en wat gehoorsaam moet word om hierdie verlossing uiteindelik joune te maak. Alles uiterlike handelinge, tradisies. En dit is asof hierdie verlossing so 'n pakkie is wat daar lê en vir jou wag om uiteindelik opgetel te word. Die dwaalleer het dus verlossing en genadegawes as 'n geskenk weggeneem. En hulle het dit eerder 'n prys gemaak wat ek en jy moet verdien. En wanneer die evangelie so verdraai word, broeders en susters, dat die verlossing in Jesus Christus iets word wat ek en jy moet verdien, dan word dit eintlik van nature baie moeilik om opgewonde te bly en om getrou te bly aan hierdie nuwe mens. Want dan is die nuwe mens nie meer 'n voortvloeiing van die verlossing in Christus nie, maar dit word 'n noodsaaklikheid vir verlossing. En dan doen ek nie meer goeie dinge omdat ek gered is nie, maar ek doen goeie dinge om gered te word. En dit is die persepsie wat Paulus hier vanoggend wil verander, wat hy wil korrigeer. Vers 10 tot 14 sê hy baie duidelik weer: al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood, en die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Die prentjie wat hier vir my en jou geskets word, broer en suster, is 'n omvattende een. Net voor hierdie gedeelte wat ons nou aangehaal het, deel Paulus dat aan ons dat iemand sou kon aanspraak maak op dade, uiterlike voorkoms ensovoorts, dat hy vir niemand terugstaan nie. Inteendeel, hy wat Paulus is, kon spog met al sy prestasies. Maar, sê Paulus, dit is nie waaroor dit gaan nie. Al wat ek wil hê is om Christus te ken. En onthou nou dat wanneer ons hierdie woordjie ken lees, dan verwys dit na 'n baie diep, intieme verhoudingsband. Paulus sê dat al hierdie dinge wat hy gedoen het, nie saak maak nie.
maar om eerder in 'n verhouding met Christus te staan en om hom te kan ken, diep, intiem te ken. Dit is sy doel voor oë. As ek en jy deur die hele gemeente sou gaan en elkeen vra wat hulle nuwejaarsvoornemens is, wonder ek of enigeen van ons dalk was om die Here beter te leer ken. Broeders en susters, in 'n wêreld waar ons onmiddellike omstandighede al hoe moeiliker word, waar ons omstandighede al duurder word, ja, selfs meer uitdagend word, vermoed ek meeste van ons se nuwejaarsvoornemens sal wees om op een of ander manier dalk ons eie lewensomstandighede te verbeter. Ons is meer ingestel dan op ons onmiddellike omstandighede. Maar Paulus wil ons fokus op die ewige, broeder en suster, dit wat ewigheidswaarde het, en dit waarin ek en jy in hierdie onstuimige wêreld vrede kan kry, vrede en rus. Dit is om in ons verhouding met Christus te kan groei. En om dit te doen, moet ons hom beter ken. Ons moet hom meer intiem leer ken. Hoe doen ons dit? Daar is 3 plekke en maniere om dit te doen. Eerstens moet ek en jy die Bybel leer ken. Ons moet die Bybel lees. En omdat dit die Bybel, nie net omdat dit die Bybel is nie, broeder en suster, maar omdat dit God se openbaring is. God wat bekend maak in hierdie woord wie hy is. Lees dus die Bybel met die doel voor oë. Die tweede voorbeeld is om God in sy algemene openbaring te sien en op te soek. En die derde en laaste is om intiem met God te verkeer in gebed. Maar veral dan om kwesbaar voor God te kan staan. Want wanneer ek kwesbaar is, broeder en suster, dan ontbloot ek self my hart voor hom. Nie omdat die Here nie kan sien wat binne my hart aangaan nie, maar omdat ek kwesbaar voor hom wil wees. En hy wil dit ook hê, dat ek myself aan hom moet oorgee. Wanneer ek en jy die Here so ken, dan besef 'n mens ook dat niks in hierdie verhouding oor verdienste gaan nie. Dat my verlossing in en deur Jesus Christus nie 'n voorwaarde klousule is nie. Daar is nie T's en C's nie. Die Here het jou losgekoop, jy is syne. En Paulus stel dit so baie duidelik, hierdie beeld wanneer hy sê, ek sê nie dat ek dit alles al het, of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Letterlik vertaal hierdie laaste deel van die vers soos volg: ek gryp aan hom vas, omdat hy my reeds gegryp het. Dit beteken, geliefdes, dat Christus ons nie gegryp het omdat ons dit verdien het nie. Paulus sê immers dat hy dit nie alles of die doel al bereik het nie. Nee, hy gryp ons ten spyte van wat ons verdien. Want wat ons verdien is nie wat ons van hom ontvang het nie. Wat ons verdien is 'n ewigheid sonder hom. Ons verdien die ewige dood. Maar ons ontvang 'n ewigheid saam met hom
En dit is dan ook Paulus se verlange. Dink weer daaraan, broeder en suster. Hy het jou gegryp. Jy is syne. En dit verander totaal my uitkyk op die lewe. Ook in die jaar wat voorlê. Maak jou los van wat agter jou is. Maak jou heeltemal los van die jaar wat verby is. Strek jou uit na wat voor lê. Ons persepsie word geskep deur omstandighede, ervaring en ook blootstelling. Dominee Dirk sê hy onthou toe hy in Namibië gewoon het hy gelees wat alles oor Suid-Afrika gesê word en wat hier gebeur. En hy sê hy het gedink dit moet baie ondraaglik wees om hier in Suid-Afrika te kom bly. En dan soms kom kuier hy by sy ouers en dan vra hy vir hulle, hoe hou julle dit uit in hierdie land? En dan antwoord hulle hom, dat dit wat jy lees nie noodwendig dit is wat hulle beleef nie. Broeders en susters, net hierdie stukkie negatiewe journalistiek is my en jou persepsie wat in Suid-Afrika aangaan en wat jou beïnvloed. Daar is baie veel meer wat ons persepsies voed. As ek en jy gedurig deur mense se woorde, deur hulle woorde afgebreek sou word, dan gaan jy naderhand die persepsie ontwikkel dat jy 'n niks werd is. As jy konstant deur kriminele elemente getuister word, kan dit die persepsie by jou laat ontstaan dat God jou nie wil beskerm nie. En so kan ek en jy aangaan. Blootstelling, omstandighede en ervaring kleur ons persepsie in. Ons manier van dink, ons persepsie van dinge wat gebeur moet verander. En dit word net gedoen deur die woord van God en onder leiding van die Heilige Gees. Romeine 12 vers 2 leer ons immers dat ons denke moet vernuwe word, maar dat dit net God is wat dit aan my en jou kan doen. Prakties sou dit beteken dat hoe ek oor myself dink herskryf moet word in die lig wat God van my as sy kind dink. Sefanja 3 vers 17 en 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as ek dink ek is 'n produk van omstandighede, moet dit herskryf word. Dat ek 'n produk is van God se genade en liefde. As ek dink dat inkomste, posisie of prestasie in die lewe my waarde gee, moet dit soos Filippense 3 vers 8 ons leer, herskryf word na wie ek is in verhouding met Christus. En dat dit my waarde gee. En dit is waar die Here ons by monde van Paulus wil uitbring vanoggend, broer en suster, om te los wat agter ons lê en ons uit te strek na wat voor ons is, die nuwe jaar 2026. Paulus het baie gehad wat agter hom lê, broeders en susters. Hy was 'n vervolger van die Here se kerk. Hy het Christene doodgemaak. Hy was daar toe Stefanus gestenig is. Wanneer Paulus sê, maak jou los daarvan, dit wat agter jou lê, sê hy dit in die perspektief daarvan dat Christus hom gegryp het. Op grond van Christus se genade en sy liefde, maar bo al sy vergifnis, maak jou los van wat agter jou lê. Broeder en suster, die verlede het vir elkeen van ons 'n manier om ons te jaag. Elkeen van ons weet presies waarvan ons praat. Elkeen van ons het 'n manier om so in die verlede vas te haak. En ons is baie lief om te beklei daaroor. Ons is baie lief om ou koeie uit die sloot uit te haal. Net om die ander persoon daar te hou.
Daar in die verlede. Jy's skuldig. En dit, broeder en suster, kan baie swaar weeg op jou gemoed. Wil ons die nuwe jaar so in? Hoor wat sê Paulus. Hy kleer 'n baie mooi prentjie vir ons in. Dit wat agter my en jou lê, is 'n swaar gewig wat aan jou enkels vasgebind is. Die besigheid wat ek gehad het die afgelope jaar was nie baie na wense nie. Ek het nie baie mooi na my kind geluister toe hy geboelie was nie, by die skool nie. Ek het onhebbelike dinge gedoen. Ek het my pa en my ma dalk teleurgestel in 2025. Paulus verwys na al hierdie dinge in ons lewe en hy sê, maak jou los. Maak jou los deur te bely. Moenie in die sonde vashaak nie. Moet net nie in die verlede bly nie. Maak los deur te bely. En te hoor hoe dat die Here vir jou sê, gaan en sondig nie meer nie. Om dit wat agter ons agter te laat, is nie 'n ontkenning van die verlede nie, broers en susters. Maar dit is eerder 'n erkenning daarvan, en dit is waarom ons bely, sodat ons dit kan deurwerk. En dit is belangrik dat ons daardeur moet werk, want as ons dit nie doen nie, dan bly ons daar agter. Ons beweeg nie vorentoe nie. Ons haak vas in die verlede. In 2025. Ek en jy kan nie dit wat agter ons lê verander nie, broeders en susters. Dit is daar. Dit het gebeur. Maar as jy kan daaruit leer, daarvoor vergifnis vra en dit kan deurwerk, ja, maar jy kan dit nie verander nie. Laat dit los. Wat ons wel kan doen, is om uit God se genade te leef en ons uit te strek na dit wat voor ons lê. Daar is vryspraak van die verlede, broeders en susters, 'n toekoms vol moontlikhede waarin ons dit wat ons uit die verlede geleer het, kan toepas in die hede en so al meer omvorm word tot dit wat God ons roep om te mag wees. Soos ons teks weer sê, ek span my in om dit alles myne te maak. En dit is om aan Christus en sy erfenis vas te gryp. Die sekerheid van 'n ewigheid saam met hom. En ek gryp omdat ek gegryp is. En omdat ek gegryp is dit wat voor my is nie onbekend nie. Nee, broeders en susters, dit is nie onbekend nie, want ons lees dit in die woord. Dit is ook nie vir die Here onbekend nie. Hy gaan my in hierdie nuwe jaar vooruit. Daarom kan ek weet, met my hand in syne, met my hand in Christus se hand, is 2026 nie die bangmaak storie van wat die media skryf nie. Mag God gee dat ons dit deur sy gees sal help onthou. Hy het my gegryp en daarom gryp ek vas ook aan hom. En dan maak ek my los van dit wat agter ons is. Want die Here spreek my vry. En ek strek my uit na wat voor my lê. Want dit wat voor lê is 'n genadegawe van God. Mag ons 2026 juis aanpak as 'n genadegawe van God. Amen. Ons wil U dank, Vader in die hemel, driemaal heilig, onveranderlik, ewig. U is goed, U is ons skepper en U onderhou ons. Dat die Here U ewige raad vir Jesus Christus, U Seun, in die volheid van die tyd gegee het en hierdie nuwe dag vir ons oopgebreek het.
Ons lewe in 'n nuwe wêreld. Ja, ons is nog steeds in die ou wêreld, waarin ons steeds stry. Elke dag stry ons. Maar ons oë is op U gerig, ook in 2026. Nuwe dinge kom openbaar U aan ons vanoggend, ondanks die oue. Dankie Vader dat dit vir ons waar is, dat nie een van ons lewe met 'n enkele uur kan verleng nie, deur ons te bekommer nie. Ook nie in hierdie week, of in die nuwe jaar nie. Dankie dat ons Here Jesus Christus aan die regterhand van God, ons Vader, vir ons intree elke oomblik. Vir alles ons hier in ons gebed bely. Ja Here, ons soek die dinge daarbo waar U is. Want daar is ons skat en ons rykdom. Vader, vergewe ons as ons hart elders is. Lei ons ook in hierdie dae wat kommer in ons harte bring oor soveel probleme in ons eie land. Ons dink aan die verskriklike werkeloosheid. Finansies wat nie meer voldoen aan die eise van die gejaagde wêreld nie. En misdaad. Bejaardes wat vermoor word op plase. Korrupsie. Oorloë. O Vader, allerhande ellendes. In die krag van Jesus Christus en ons Vader bid ons vir elkeen hier en oor die wêreld, ja, groot en klein, arm of ryk, oud of jonk, gesond of gestremd. Hulle wat met vakansie weg is, ons bid dat Vader dat U hulle veilig sal terugbring. Ook ons herder en leraar. Ons dink aan ons gemeente, hier plaaslik, maar ook ons gemeente in Barberton. Vader, ons dink aan hulp vir 'n tweede leraar. Wil U U hand uitstrek na ons twee gemeentes in hierdie nuwe jaar en gee dat ons spoedig 'n helper kan kry vir Dominee Dirk. Vader, die oes is groot, maar die hulp is min. Ons bid ook vir die Spencer gesin. Vader, wil U daar hulle hande vashou. Ons het nie raad nie. Ons het nie hulp nie. Ons kan alleen op U vertrou. Ook waar 'n vader nou weer twee vaders die afgelope maand ons ontval het. Dink aan daardie gesinne. Vertroos hulle net soos wat U dit kan doen. Ons dank U vanoggend vir die sang, vir die gemeensaamheid as lidmate, as kinders van U in hierdie gemeente. Laat Here U seën op ons daal, U guns uit Sion ons bestraal ook in 2026. Hoor ons gebede met diepe dankbaarheid, Vader. Dankie vir ons weelde en ons geestelike weelde wat ons het. Lei ons elkeen aan die hand, totdat ons almal eendag in Sion sal staan. Ons bid dit in Christus se naam, want so is ons hier almal saam vergader. Amen. Ons gee nou vir die diakens geleentheid om die offergawes op te neem. Ons antwoord met Psalm 128 vers 1 en 4. Ek wys hier daar op vers 4 staan bekend as die seënbede, ook vir die nuwe jaar. En dan bly ons staan daarna vir die slotgebed en ook dan die amen wat ons dan daarmee afsluit. Psalm 128 vers 1 en 4.
Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons elkeen wees. Amen.